platform. Laat my toe om dan net te open met 'n gebed. Ons bid saam. Wie maak die reën, wie laat die son op? Wie bring saans die maan om vir ons die maanlig te gee? Wie sê vir die see, jy kan nie tot hier kom? As ons daaraan dink, Here Jesus, dan dink ons aan U grootheid. U is groot, U is almagtig, U is op die troon. En daarom kom ek vanmôre om vir U al die lof en die eer te kom. Here, wil U met ons wees, elkeen van ons wat ons hier sit. Here, ons families, wil U met hulle wees. Here, wil U met die gemeenskap van Bergrivier wees. Here, ons het U nodig in hierdie tyd. Here, ons is baie gelukkig dat elke dinge nie met ons gebeur, soos wat gebeur in gemeenskappe in Tilbag, in gemeenskappe in die Oos-Kaap, en selfs ander gemeenskappe waarvan ons nie weet. Here, vanmôre wil hierdie raad en die gemeenskap van Bergrivier dink aan die gemeenskappe van Oos-Kaap en Tilbag, die geliefdes op 'n wreedaardige manier in die dood verstaan. Here, die dood is elke dag met ons. Here, ons weet wat ons nou is. Ons weet nie wat ons net nou sal wees nie. En daarom vra ek, Here Jesus, dat U met ons sal wees, elke oomblik van die dag. Here, seën hierdie vergadering. Here, seën elkeen betrokke in hierdie vergadering. Here, selfs hulle wat op die platform is, gemeenskapslede wat daar inluister, wees U vir hulle God van my. Maar so ook ons breë gemeenskap. Baie dankie, Jesus. Dankie vir U liefde. Dankie vir U genade. In Jesus' naam. Amen. Ja. Dit was item 18. Ek is op die regte agenda. Seker gemaak. Ek het verlof geneem vanaf die burgemeesterskomitee vergadering om seker te maak ek het die regte agenda. Ons is nou by item 19, aansoeke om verlof tot afwesigheid. Ek wil net hier baie klein maak. Raadslede, ons beleid is baie duidelik. As jy verlof tot 'n vergadering wil hê, moet jy aansoek doen. Kom aan? Jy moet aansoek doen by die speaker om vrygestel te word vanaf hierdie vergadering. En die speaker sal besluit of die aansoek gunstig goedgekeur word of afgekeur. Neem net eens van dit. Dis nie net systeem. Dis die beleid. En as ek die beleid uithaal, dan kan die munisipale bestuurder altyd seker maak. Maar dat is goed, is dit. Enige aansoeke om verlof tot afwesigheid? Enige aansoeke om verlof tot afwesigheid? Munisipale bestuurder? Speaker, ons beskryf ons van verras het in Emmanuel Adams, wat sê hy het ander partye aangeleenthede en daarom sal hy nie die raadsvergadering kan bywoon nie en U as raad, U as speaker moet besluit die punt daaroor sal verlof toestaan. Dit is wat die raadslede betrek, miskien wil jy dit eers afhandel voordat ek na die amptenare toe gaan. Ek het dieselfde skrywer ontvang, ek het so aan die raadslid verduidelik gisteraand en ek sal die ooreenkomstig met die raadslid kommunikeer en ook so aan die administrasie deurgee ten opsigte van sy struktuur. Aan die speaker van die administrasie se kant af is daar 2 direkteure wat met verlof is. Dit is die direkteur gemeenskapsdienste, ons weet dat sy seun aan die Kruivenbeek deelneem en hulle is soontoe. En dan ook die direkteur korporatiewe dienste is met verlof vir hierdie week, hy is volgende maandag terug. En dan het ons ook Aneta van Sittler of bestuurder strategiese dienste is ook hierdie week met verlof. Verder is ons almal ten woord. Baie dankie munisipale bestuurder en baie dankie vir al die amptenare wat instaan vir die direkteure. Dankie vir julle teenwoordigheid.
Kan ons aanbeweeg na item 20, dis die verklaring van belange in gevolge skedule 7 en 2. Dragskode vir raadslede en amptenare. Ons begin by die burgemeester. Speaker, ik ben voor wat daar in het slippen van ja geen tijd. Goeiemôre Speaker, raadslede en amptenare. Ek is journalist en ek verklaar dat ek geen persoonlike belang met betrekking tot die items op die agenda het nie. Speaker Mario Wessels. Ik heb een persoonlijke belang op item 31. Speaker, was de secretaris van de agenda. Ik heb mijn naam al aan de feest. Ik heb zo'n belang. Ja, niet. Maar dat is de aanmalig is over een small English van een kopie. Member Speaker, you want moment geen persoonlijke belang. Meneer Speaker, ik verklaar dat ik zie mijn naam ook daar bij item 31 op de agenda is. Maar ik heb geen persoonlijke belangen aangezien ik het reeds betaal heb. Ja, Weensweek, ek soek al by item 34. Ek sê nou heel wat menus, maar ek hulle nie. Maar ek dink as 'n dogter van my, so wat ek sien wat belang daarom verklaar ek belang het vir item 31. Goeiemôre Speaker, Emil ook sê ek het geen persoonlike belang in die items op die agenda. Good morning, Speaker, councillors and colleagues. Matthew Sheldon, I have no personal interest in any items of the agenda. Meneer Speaker, ik is Adirana. Ik verklaar dat ik geen persoonlijke belang op enige van de items op de agenda heb. Dank u. Meneer Speaker, Felix Litter verklaar dat ik een paar persoonlijke belangen bij item 1 heb. Ik heb geen met alles en ik heb geen persoonlijke belang bij een item op agenda. Speaker, ik take out an upward now interest on any of the items of the agenda, even under 51. Speaker, Keenan Abrams, ik heb geen persoonlijke belang bij een item op de agenda. Speaker, ik zal hier geen persoonlijke belang bij een item op de agenda. Baie dankie Speaker, ek het ook geen persoonlike belang by enige item op die agenda nie. En item 31 nie, want ek beheer dit oor my regtervoet nie. Maar omdat ons personeel so opgewonde is, hulle my vang, dat hulle my dadelik laat weet, dan betaal ek het ongelukkig. Collega's, ek de Hendel Swarts, het 'n persoonlijke belang by item 31. Dus ja, mijn vrouw wat gereed, maar ik val het op mij. Zo ik het een belang bij item 31. Nee. Dank je. Kan ons aanbeweeg? Ons is nog bij item 21. Dus die bekrachtiging van die notulen van die vorige vergaderings, soos gehou op Dinsdag 31 Mei 2022. U het die notulen ontvang elektronies. U het dat deurgegaan. Ons kom by item 23 dat daar enige sake voor uitspreidend is. Kan ek net voorstel en 'n sekondant kry vir die bekrachtiging van die notules. Daar is die voorstel, raadslid Daniels, daar is 'n sekondant. Raadslid Moelman. Dankie. Item 22, dis die implementeringsverslag vir raadbesluite, de rigvoering vanuit die munisipale bestuurder en direksie munisipale bestuurder. Speaker, ongelukkig kon ons nou nie die verslag versprei nie, die inligting wat ek kry van Joan is dat hy nie uitgestuur is nie, hulle kon nou met die e-pos wat af was nie vir iewers kry nie, so ons stuur hom uit so gou soos wat ons hom het, en dan sal ons seker maak dat alles afgehandel is. Baie dankie, munisipale bestuurder. Item 23, sake voor uitspreidend uit die vorige notule. Is daar enige item uit die notule uit van 31 Mei 2022 wat u met ons wil deel? Raadheer Meijner. Dankie Speaker. Speaker, ek moet hoor die burgemeester het aangekondig as die burgemeester dat die
die plaatswag wat is van Siang, dat hulle fondse gaan teruggeword totdat hulle geauditeerde finansiële beslag ingedien word voor het einde van die maand. Ek weet, dit is nog nie het einde van die maand nie, maar ek moet die burgemeester word of hulle daar kan vir die versoek voldoen het. Dankie, Raadsheer. Burgemeester. Wie kan jy dan dat van nie? Ek kom maar net 'n regstelling maak op die besluit, want die besluit so deur dit almal Raadsheer is nie korrek nie. Die plaaswag van redelikheid het nog elke jaar state ingehandig. Burgemeester het gesê dat hulle voor die einde van die Julie moet hulle vir hom aandui wat hulle met die toekomstige fondse gaan doen. En die plan en dit het ons nie ontvang. Baie dankie. Is daar nog iets uit dat bulletin? Dit is nie. Item 24, verklarings, mededelings deur myself, uitvoerende burgemeester, munisipale bestuurder. Ek het 1 of 2. So wat jy kan sien, ek het vandag wit en swart aan. En ek het vandag ook my Holland rugby das. En dit is ter ere aan al ons kinders wat in die Kruivenweg. Ek dink Bergrivier was geseënd met baie kinders wat heiliglik in die Kruivenweg speel. En ek wil vandag vir hulle ondersteun aan die raadsaal. Ons Holland onder 13 span het gister sy eerste oorwinning behaal. En amper het ons oor die baie, ek is nog nie lekker seker of die baie so baie verloor en maar ek en dan is ons ook bevoorreg om in Bergrivier onder 20 springbokke het. Daar uit Velderwet. En daai jongman het vir ons die punte van ons skole gehad. En ek wil vir hom alle sterkte toewens, baie geluk. Sien Raadsheer Loopser en sommer daar gaan 'n huis opslaan by daai huis en gaan sit en kyk. So dit is van die prestasie wat gebeur in ons gebied. En so daar ander prestasies wat in ons gebied gebeur. Ek was vanoggend by seker 500 kindertjies en Poort wil sê hulle vir my vetboy. En die vraag was Adam. En die kinders het 'n ding wat hulle sê vetboy jou lekker ding. En dan sê hulle iets anders oor Adam. Maar iemand was in Poort wil om gaan hoor wat die kinders sê vir hom. Maar dit was interessant om te sien in my voorbij gevangenis dat ek met die kinders kon praat het, gemotiveer het, met alles wat van ons gemeenskap gebeur. Dit is nou goed. Dan wil ek Raadslid Marman, ek verjaar 18de Julie of gaan dat verjaar? 16, is nie 16. Daar kan ons verkeer die studies 18de. Dan ons CFO 27ste wat nog gaan verjaar. Sterkte. Dan is daar die leed. In die finansieskantoor was Christie, onze meterlezer aan Portable, was gehospitaliseerd in ziekte. Maar die oude stel baie goed aan. Dan de corporatieve dienste, was Stella Boysen, schoonmaker in de Ketweg, als je nog gaan, zij stelt goed aan. En Ursula Lucas, dus onze comiteedienste, zij is er altijd aan. Haar broer is overleden. Ja, zo. Haar broer is overleden, dit is die leed wat ek heb. Is daar enig ander leed weergestuurd dat jy daarvan weet? Of muzikaal bestuur? Kom ons hanteer vir my die, dan is daar nog leed, de Sinda Kibere, by Bahisa, haar paas oorlede, die 17de Juli. Richard van Dooy, by die Parker Velder, sy paas oorlede. Jerome Swarts, by die Pakketweg Parker, sy paas is ook oorlede. Dis die leed wat ons heiliglik ervaar. Ek het geen kennis gekry oor enige lied nie. En ons wil as raad ons innige meegevoel betuig met ons ambtenarij,
ouers en familie aan die dood afgestaan het, maar so ook aan die breër gemeenskap, wat in hierdie tyd families aan die dood afgestaan het. En mag God met jou van ons wees in hierdie tyd. Ek wil vra dat die raad en die ambtenarij en ons besoekers die teenwoorde, dat ons net sal staan en ons eerbied toon. Dankie. Enige verklaring, mededelings, burgemeester? Ja, ik nou reeds al van die spoor. Ik dank die rijkje van Gelder. Toen we toen wat nog niet ook toen verspannen is in Italië. En nog heel goed de blinde toekomst omvoeren. Ze kijkt naar zijn games. Hij speelt ook wel voor die Cravens. Zo'n kijk hoe ik kan game in Nieuw-Zeeland creëren in van huisspannen. En 5 jaar zou ik die. Maar ik was een beetje huis geweest, een beetje ouders. En ik kon zien die mensen, het was van die mensen wat me aan motto blij, hoe en die motto kan. En gelijk dat blauwe tops voor ons in Zuid-Afrika. En dan waren Moorman Raadsvergadering met voor ons gestuurd, die kunnen die weiland papier van Gelder en dat 13 worden academisch van en ze antwoorden dat ze kan klein en kom met Gelder op uit. En zo een klomp dames wat naar die netbal toe was. Weeskap, netbal span die inter, streken netbal span, so klomp kinders uit Bergrivier uit sommer van al die skole van Bergrivier, meeste van die skole van Bergrivier wat het is is. Soos jy sê, ons kan net wel 'n sterkte toe wees en laksie op daar so. En dan en so 2 minute noem ek mense wat ek later nog weer die video wys van die 100 meter kampioen wat ontdek is Bergrivier. Maar ek dink dat ons moet ook dankie sê vir 'n paar trajecte wat ons gehad het in Velder. Ongeag die negatiewe kommentaar. Dus ek dink die kinders was tevrede, die gemeenskap was tevrede van die kinders het hulle geniet en het baie uitgekom ook baie networks was in plaas gevind en so aan. Dankie sê vir die kantoor van die burgemeester wat het gereël het. Ongeag of het net wat beperking kon net, maar ons kon van ons budget gewees. En ook die Golden Games wat laasweek plaasgevind het. Ons bejaardes het regtig uitgesien na die dag van die begin wat het plan was. En al die bejaardes wat dit was, jy kon nie meer dubbele gesigte sien. Nie net hoe kom met COVID nie. Want die Golden Games was altyd iets waarna die mense iets gesien het, hoe jy alles gemeet. COVID eers al was nie. En was 'n heerlike dag gewees, vreugdevolle dag, gelede week gewees. Al die raadlede wat uitgenooi is, jammer dat almal nie daar was nie, maar die wat daar was kon sê dat ons het geniet, sodat die die 100 meter of die 400 met 4 maal 100 meter aflos amper gewen het, maar toen net kamp kry het by die windval. Maar wil daar ook dankie sê vir almal wat deelgeneem het. Was 'n groot beplanning geweest en veral die komitee, spesifiek by dit op my komitee was. Maar nou wil ons dankie sê en hulle het ook dankie gesê van die feit dat Bergrivier dit vir hulle gedoen het van nie een van hulle munisipaliteite, ek weet die Kaapse Wynland het gedoen vir hulle munisipaliteit hulle paar weke terug die Kaapse Wynland hulle Games in Parel gehad, maar in die Weskus is ons enigste een wat iets gehad het vir ons bejaardes, so namens hulle wat ek vir die raad dankie sê vir die wat beskik van ons kennis omvat dat kon en ons het van gesê, ons moet dit jaarliks aanstel. Ons moet nie net, dis nie om moeite liedjies, om verder, ek sê, jy kon sien die vrede en wat het beteken vir hulle self, tussen mekaar te kan wees, en net hy genotte kan inspreek. En dat is. Baie dankie, burgemeester, en baie dankie vir jou
Ons het 'n inisiatief en bydra en besoeke wat die munisipale bestuur. Baie dankie Pieter, ek het 4 goedjies vandag. Ek wil begin weer vir die volle raad baie dankie te sê dat u my aangestel het vir 'n 3de termyn van 16 Augustus af. Ek stel dit hoog op prys en ek kan u verseker dat ons baie goed gaan saamwerk. Dan wil ek net by die burgemeester aansluit oor die Golden Games. Ek het lanklaas 'n funksie so geniet, soos verlede week. En soveel van die bejaardes het vir ons terugvoer gegee en gesê baie dankie. Ek wil ook spesifiek dankie sê vir ons netwerke. Bergrivier is ook 'n munisipaliteit wat seamlessly saamwerk met ons netwerke. Gemeenskapsdienste van die provinsie, Wes-Kus distriksmunisipaliteit, die ambulansdienste wat daar was, die burgemeester se kantoor wat alles gereël het, dit was briljant gedoen. En ek wil regtig die raadslede uitnooi as jy genooi word na so iets te kom. Dis belangrik dat ons daar is, dat ons gesig wys. Wat so mooi is van hierdie program vir die Golden Games is die Olimpiese spele atmosfeer, die vlam wat aangesteek word. Elke bejaarde klip wat met 'n vlag om die veld stap en elke wijkstraatslid wat saam met hulle span kon gestap het, dit is net ongelooflik. Jy kan vir niemand verduidelik nie. So ek wil baie geluk sê aan almal wat dit jou bereël het. Dan wil ek net terugvoer gee Pieter, ek het ook vir die WK gesê, die raad sal onthou dat u einde van Mei, 31 Mei, het u ons 5 jaar prosesplan vir die IDP's goedgekeur. Ons het hom toe geadverteer op alle staatsorgane en op die publiek. En die kommentaar van mevrou van Sitter, wat sy gevra het, ek net vir u deurgee, is ons het geen buitekommentaar ontvang nie, daar is geen veranderings nodig nie, so ons het hom aanvaar einde Mei en hy bly net so. Dan my laaste dingetjie, Speaker, ek het burgemeester het vanoggend 'n brief ontvang van die MEC Anton Bredel, waar hulle nou sê dat Eskom stage 6 loadshedding op die kaarte is van vanaand af. Ons sal dit hoor van nou af, het hy net oorgegaan. Hy het nou net oorgegaan. Kyk nou hoe topical is die minister. Dit gaan massiewe implikasies vir die munisipale dienste hê, veral in 'n plek soos Velde, wat gelyk is, wat nie graviteer nie, wat moet gepomp word. Ek en die Harry Benson en al die direkteure het direk na afloop van die raadsvergadering 'n dringende direksievergadering, waar ons na elkeen van hierdie aspekte gaan kyk en hoe dit ons dienste beïnvloed. En dan sal ek die burgemeester op hoogte hou as daar miskien 'n dringende raadsvergadering nodig is op 'n WK-vergadering. Maar ons sal kyk hoe ver ons dit kan implementeer dat dit geen effek op ons dienste het. Maar om vir die minister sê dit so mooi in sy brief, hy sê the implication is that stage 6 double the frequency of stage 3, which means outages will be scheduled over 4-day periods for 4 hours at a time. Ons gaan 3 keer 'n dag vir 4 ure afwees. Dis 12 ure 'n dag sonder krag. Dit beteken dat ons nie ons dienste kan lewer. Jy moet dit weet nou reeds. So as die klagtes kry uit die wysheid, ons sal wat ons ook al nou besluit in direksie hierna sal ons deurgee vir al die wijkstraatslede sodat die weet. Ek het ook gevra dat Victor sy bestuurders inbring dat ons elke diens kan bespreek. So Speaker, ek dink jy moet ernstig hiervan kennis neem as 'n raad. Dit gaan ons dienslewering beïnvloed, ons het nie 'n keuse. Baie dankie aan munisipale bestuurders. Ja, die laaste een is van kardinale dringendheid. En ek wil toch vra dat ons met ons gemeenskappe sal kommunikeer, raadslede, sodra ons die kommunikasies kry, dat ons dit sal versprei so ver as moontlik, want op die einde van die dag kom het maar altyd terug waar die publiek vir die raadslede vra. Ons wil ook vir die publiek wat daar inluister, net daar op attent maak dat ons is nou amptelik op level 6 en dit het groot implikasies vir ons as 'n munisipaliteit, vir besighede daar buitekant. So dis 'n bietjie abnormaliteit wat nou hier gaan plaasvind. So kom ons hanteer dit met die nodige wat ons moet en ons probeer verhoed enige chaos of enigiets. Ek wil glo dat die munisipaliteit sal op gereedheidsgrondslag wees, sal daar enigiets van wat die aard ook al nood. It's actually a disaster. It's a disaster dat ons op 'n gereedheidsgrondslag sal wees. Ek wil vra dat my raadslede almal ingesluit, dat ons ook maar op 'n gereedheidsgrondslag sal wees, om so ver as moontlik die gemeenskap
van hulp te wees soos nodig. Baie dankie. Collega's, kan ons aanbeweeg? Na die onderburgemeester. Ja, Spreker, ek wil eintlik net byvoeg, Spreker, die 2 oggend en aand ure is 2,5 ure, die middeldag ene is eintlik 4,5 ure wat hy op die tyd gaan afwees. So daar gaan nie eens gensets of die goedes kan nie eens oor die tydperiode daar op. So dit is 'n krisis. Baie dankie, onderburgemeester. So, deelman met ons al die inligting, Matthew, deelman met ons al die inligting, sodat julle dit kry, Director Technical Services, share the information so that we can share with the rest of the communities. Thank you very much. It gives me pleasure now, we're now at item 25. We've got Inca here with us. They were responsible for the long-term financial plan for Bergrivier Municipality, and they're going to do a presentation to the council of 15 minutes long. 50. I'm in this position to dictate it with time. I said, no, 15. 15 minutes. Thank you very much. Charles and Tian, the floor is yours. Thank you, Speaker. Burgemeester Junie. I'm going to do the presentation in English, but you're more than welcome to ask questions at the end in Afrikaans if you like, but we can respond in Afrikaans. Yes, we've been appointed by the municipality. I think it's the 18th municipality in the Western Cape that we are delivering a long-term financial plan to. This has been something that the MM has identified a couple of years ago as something critical in terms of the financial management and specifically long-term financial sustainability of Bergrivier. So I think it's a great achievement that Bergrivier has taken the step to formally develop a long-term financial plan for the municipality. I've developed a rather detailed slide deck, which will be communicated with all the councillors afterwards, but I'm not necessarily going to discuss each slide. So I'm really just going to focus on the key outcomes of the long-term financial plan. Firstly, where it slots in, just as a bit of background, is the long-term financial plan's main objective is to support the municipality to remain financially sustainable over the longer term. And so municipalities have got generally a 4-year budget horizon, and for a number of years we've seen that sometimes the short-term decisions that's being made in that 4 years doesn't necessarily reap the benefits over the longer term. So what this long-term financial plan is setting out to do is to, for all the other strategies and policies within the municipality, to provide the financial backbone to those strategies. The process was rather detailed that we followed. We looked at policy documents of the municipality. We looked at a historic financial assessment. We looked at the economic, demographic, and household infrastructure of the municipality. And all of that then forms a body of knowledge. And we've developed a long-term financial model over the last 10 years that we then populate with all this information and try and forecast financial performance of the municipality over the longer term. And I'm not going to go through the theory in detail, but in essence, we believe that any assessment of a municipality's financial capacity should start with its ability to generate revenue in future. So a lot of the other plans will speak about the demand within the municipality in terms of infrastructure investment, service delivery, what's required over the next 10 years, what's the capital investment that the municipality foresees that's needed. But this plan really starts from the supply side to say, to what extent can this municipality generate revenue in future? And then to what extent can it generate cash from that revenue, service its existing loans, take up new borrowing, and ultimately invest in CapEx. So the end result is a 10-year capital investment envelope, which we believe then should be optimized over the longer term, and as we annually update this plan to make sure that we accelerate capital investment while remaining financially sustainable. That's just some of the benefits, and you will see there, in essence, the plan shouldn't be a static document or just a policy document that ends up in a drawer somewhere. The intention with this is to become a live process
are which financial decisions or decisions that will impact financially on the municipality are being taken. So whether that be policy choices, whether it's changes in the environment, for example, we see the COVID pandemic and its resultant impact on the municipality. In terms of the borrowing policies, what should be maintained in terms of liquidity, etc. All of that should be informed by this plan, and underpinned under this plan is a long-term financial model that will assist the municipality with all of that. Just to maybe say that the municipality has not only appointed ICA for a one-year development of a plan, but also a 3-year annual update of this plan. So this is really a process that we're starting that hopefully, as we update annually, the municipality will realize the benefit that such a plan will have. Our historic assessment, the key outcome of that was that the population is growing at around 1.78%. Obviously, around the country, we're not seeing that in terms of economic growth. So currently, on a per capita basis, our economy is getting smaller. But on the other hand, the municipality is expecting more and more revenue from those individuals in the municipality. So obviously, that puts a huge pressure on the municipality in terms of rates and tariff increases and the collection rate. We can see that Battlefield has got a relatively diverse economic base, which provides some stability. And the collection rate in 2020, due to historic debts being collected, was 100%, although over the last 5 years, 93%. Now, just to put that in context, 93% is our absolute minimum to remain financially sustainable, in our view. National Treasury actually recommends 95% collection rate. And we'll see later in some of the scenarios how important the maintenance of a higher collection rate is. In terms of the financial perspectives, the municipality has been run relatively prudently in terms of its finances. And we can see that in the liquidity ratio. In essence, actually up to 2019, before COVID, we can see a continuous growth in the liquidity ratio. It's well in excess of the 1-to-1 norm of National Treasury. The one thing I would like to alert the council to, though, is that that's on a cash basis and a current asset, current liability basis that we look at it. If we consider the cash of the municipality and what it should be used for, it's not only to service the current liabilities. Currently, there are longer-term liabilities on the balance sheet. For example, the rehabilitation of landfill site, which will require cash outlay in the near future. So one needs to also consider that and the fact that although there's cash available, it is still critically important to maintain liquidity levels and to build liquidity if possible. We can see that the municipality has spent about 90% on average per annum of its capital budget. One would expect that to also be a slightly higher per annum. In essence, after all of this, obviously the mandate of the municipality remains to deliver services. For that, there's technical resources and human resources required. And for those technical and human resources, there's sufficient financial resources required. So we acknowledge that the demand for any municipality and for Battlefield as well, in terms of delivering services, in terms of maintaining its technical and human resources, that demand will always be higher than what the municipality's financial capacity is. And therefore, we believe that the long-term financial model and the long-term financial plan is the only way to try and over the longer term remain financially sustainable while trying to address that higher demands. And so there's 3 things that I would like to quickly focus on. The one thing is operating profitability, and I use the word profitability there, which is not a popular word in a municipal environment. But in essence, it's important that the municipality maintain operating surpluses, meaning that if we take away any capital grants from the revenue, our operating income that we generate as a municipality needs to exceed our operating expenditure. And only if we achieve that can we then generate cash from those operations by maintaining a high collection rate and managing our working capital. So it doesn't help if we generate cash by not paying our creditors. We need to pay our creditors and still be able to generate cash on an annual basis. And then lastly, once we've generated the cash, we need to look at how we apply it. And part of that decision is then to what extent can we borrow for capital investment without over-leveraging the municipality and threatening our financial sustainability. If we then just focus on some of the key features under each of these, operating profitability,
the municipality has been able to generate operating surpluses, albeit small, over the last 10 years. And that practice needs to continue, and we would obviously like to improve on that level of operating profitability. In terms of revenue, we see that the scope to increase revenue significantly in future from tariff and rate increases is just not there. And the top graph over there, I think, basically captures this entire section on the revenue. And that's what I've alluded to earlier as well. And that's GVA per capita versus municipal revenue per capita on the y-axis. And one would expect that as GVA per capita grows, the municipality can extract more revenue per capita from its households and consumers. In essence, what has happened over the last 4 years, and I think before that as well, the GVA per capita is declining, although the municipality is expecting more and more revenue. So over the longer term, that's a real threat to municipal revenue for most of our municipalities in the country. The household bill is reasonable. We see that the municipality is able to deliver a relatively high level of service compared to other municipalities. And from a selection of municipalities in Western Cape, the household bill is around the median of those municipalities. In essence there, revenue limited in terms of what the municipality can raise through additional tariff and rates increases. On the operating expenditure side, we see electricity and water losses. That's not significantly high. It's always important to keep a tab on those, especially as our communities get poorer. We tend to see that those losses sometimes start to grow. So extremely important that we manage our electricity and water effectively and not lose water and electricity as a result of these losses. On the staff cost side, also a generally sizable portion of any municipality's income statement and operating expenditure. And the municipality within the National Treasury norms, the second most productive municipality, if we look at the revenue per staff cost rand spend, the second highest in productivity. But we also know that there's a balance. One can't just look at the figures. From our discussions with directorates, we get the sense that there are critical posts still vacant, and for service delivery, those will need to be filled. But one needs to make sure to what extent that will affect the operating expenditure budget. So again, a fine line there. In terms of cash generation, not a lot to say. I think the collection rate in the last financial year very positive. In our model, we've assumed 96%. Unfortunately, irrespective of personal circumstances and the environment in which we are, you will see later on we've run a scenario where the collection rate sensitivity of the model is extremely high. So the municipality needs to apply its credit control policies without fear and favor to maintain that level of collection. In terms of the capital investment, we can see the past funding mix. There is a portion of own cash annually. On the right top graph over there, the minimum liquidity level is represented on the bars. And we can see that in 2020, the minimum liquidity level was actually not reached. So there wasn't sufficient cash to reach it. But in 2020, that situation has been corrected. So that level of liquidity you can see is not excessive compared to the minimum level of liquidity that needs to be maintained. And we would like to obviously build that level of liquidity in the future. If we look at a capital investment program of around 65 million per annum, that should be sustainable. We see over the longer term that the cash balance will grow. From the base case outcomes, we can see that there is scope for this municipality to increase its borrowing in a responsible manner. And to make sure that they don't end up in an over-leveraged position. That will further enhance the liquidity, which will support the municipality servicing its longer-term liabilities. And just some of the scenarios that we've then run against that, to just again show you how important it is to keep a tab on these and how small the margin for error is. If we look at almost 0.5% increase in the operating expenditure budget from what has been budgeted now in your last adopted budget, only 3 million increase in operating expenditure budget the next year will significantly reduce over the medium to longer term your cash balance. So extremely important that even a 3 million overspend on your operating expenditure can have a significant impact. Secondly, the collection rate, only a 2% decline from the 96% to 94%. Again, we can see a significant decline in liquidity position.
Then we've run a scenario to show if we borrow more, you can see that positive impact on the cash. Now, obviously, the municipality won't necessarily keep that in cash, but it will enable the servicing of longer-term liabilities or accelerate the capital investment program. But a much better overall financial picture seen. And there you can see that we haven't adjusted the capital fund, the capital level, capital investment level, but we have adjusted the funding mix to include more borrowing. And even at that level of borrowing, and going out to the market annually, none of the gearing or debt service ratios limits are being breached. So an important consideration, something that in the next council meetings we definitely need to consider and again run through the model and make sure. In terms of capital acceleration, if we then use that additional funding, the capital program can be accelerated. And then lastly, the report contains certain ratios and a whole host of key conclusions and recommendations. I think from my side, if I have to summarize right at the end, the municipality finds itself in a relatively strong financial position, but the risk remains that there's a difficult environment in which any municipality operates, and specifically that here as well. The decision making by council is as important as before, especially under a more difficult environment post-COVID. The collection rate needs to be maintained. You need to stick to what you've tabled and adopted as a budget. And we hope that over the next 3 years, we can work with council to refine this model even more, and to specifically also run a live demo for councillors to show to what extent certain decisions that council make will impact the finances of the municipality. So, Speaker, thank you very much for the opportunity. I'm happy to take questions. Thank you very much, Inka. That was a very informative presentation. I would like to give an opportunity to the councillors. If there's any questions without fear or favor to Inka. Any questions? Hier is ons langtermyn finansiële plan. En seker met 'n hype van dat ons maar net gaan moet byhou. So ek wil u aanraai. Maak seker dat u die plan verstaan. Dit is ook die eerste keer dat weggegee 'n langtermyn finansiële plan het. Dit gaan ons net tot voordeel wees vorentoe. Raadsheer De Vries. Ek weet vir my wat baie koppig is in finansies is dit baie insig hier. Baie dankie daarvoor. Ek wil net vra in watter mate neem die plan of die beplanning en die berekening byvoorbeeld onvoorsiene omstandighede in die plan wat die fase 6 leert. En ek verwag en ek het beskryf, maar ons het nou baie ondersoeke as ons die werkloos is nie. Maar die line met dat die staff dat die nations te volgen. En die finansiële implikasie daarvan ons op die stadium onvoorzienbaar onbereken. Maar uiteraard moet dit een effect hebben op de financiële vrijstelling. Neem aan, dat type van ontwikkeling zal bijgewerkt worden in de berekening zodat ons die effect van compliance en die volgende daarvan, die aanpak op tijd beter kan verstaan wat die moeilijk komt. Ik heb de vraag gezien van Stien. Baie dankie, Raadje. Enige kommentaar? Dankie, Speaker, dankie, Raadse. Ja, so ek wil tweedelig antwoord. Die eerste ding is, dit is ook ons baie sterk op die liquiditeit is. Sodat ons in die eerste plek weet, sou iets kom wat ons nie voorsien het nie, waarvoor ons nie kon beplan nie. Dat ons die municipaliteit in staat gestel om finansiële skokke te kan absorbeer. Dit is die eerste rede om daar die normes is en die hou by daar die minimum liquiditeit. Ten tweede, as daar iets spesifiek is, waaroor die raad of amptenare bekommerd is in terme van die toekoms, so spesifiek hierdie, sal ons aanbeveel dat daar berekening moet gedoen word en 'n kwantifisering van die koste implikasies van so iets en dat ons dat daar 'n model
dit ook vir die raadslede kan wys en die uitkoms daarvan kan bespreek. Baie dankie. Nog verdere vrae, nog verdere insette? Wat dan niks? Sevel, munisipale goede? Ja, ek wil net so veel van. Ek wil maar net sê die wonderlike ding is dat hulle nou vir 3 jaar aangestel is en dat hulle ons voortdurend kan help. Jy sien ook in die besluit dat ons gaan die model jaarliks gebruik om ons langtermyn finansiële plan op te dateer. Soos wat ons aangaan, bou ons nou verhouding met hulle en kan hulle deurgaan ons insette leef. Wat baie gaan help. Sevel? Snap. Ja, dis presies wat ek wil sê. Elke jaar met die konsep begroting dan word hy opgedateer om te kyk waar ons staan met betrekking tot die besluite wat ons neem. Baie dankie, Sevel. Baie dankie vir die harde werk wat julle ingesit het. Ons het groot waardering vir dit. Dit is meer as welkom om nog aan te blik. Andersins, as julle voel om te gaan, julle is meer as welkom om te boek. Nogmaals, baie dankie. Maar die spreker ons sal verskyn ons. Baie dankie as werk. Baie dankie, eers verskoon. Collega's, dan ons aanbeweeg. Item 26. Onderhouding met afvaardigings, ethics awareness. En ons interne auditeur, meneer Cindy Rana, gaan vir ons hierdie item hanteer. Baie dankie, spreker. Soos jy reeds weet, is die maand Junie uitgewys as die ethics awareness maand. En jy het al reeds verskeie voorliggings en video's gesien met betrekking tot ethics. Dit sal ook nou Raadsvergadering te Vries se 10de keer wees wat hy dit nou gaan hoor oor ethics. Maar dit wat ek in die agenda ingevoeg het, is 'n uittreksel uit die King 4 verslag met betrekking tot munisipaliteite en wat die rol van die raad is met betrekking tot ethical leadership. Nou King 4, soos jy bewus is 'n corporate governance code wat daar gestel is om organisasies of byvoorbeeld munisipaliteite te guide en aan te beveel hoe om goed corporate governance uit te oefen of te promote. En as ek 'n uittreksel vat uit die King 4 verslag, nou ek quoteer, King 4 defines corporate governance as the exercise of ethical and effective leadership by the governing body, that is the council, towards the achievement of the governance outcome, ethical culture, good performance, effective control and legitimacy. Nou dit wat in die agenda is 'n supplement uit die King verslag uit, dit bevat beginsels of principles van toepassing op munisipaliteite, hoe om goeie bestuurs of corporate governance te promote of uit te oefen. Maar ek wil graag net die principles aanhaal met betrekking tot ethical leadership, en dit is principle 1 en principle 2, dit is nou op P19 die agenda. Principle 1 verwys na the council should lead ethically and effectively. Ethical and effective leadership is exemplified by integrity, competence, responsibility, accountability, fairness and transparency. Members of the council should individually and collectively cultivate these characteristics and exhibiting them in their conduct. Principle 2 say, the council should govern the ethics of the municipality in a way that supports the establishment of an ethical culture. So in addition to assuming responsibility for their own character and conduct, municipal councils should govern the ethics of the municipality. So dit is al in kort met betrekking tot ethical leadership wat die principles sê, maar die raad is meer as welkom om al die principles deur te gaan met betrekking tot good corporate governance. So dit sal al van my kant af wees spreke. Baie dankie, Cindy. In kort, lead by example. We should be the front runners to lead by example as councillors, as head of this organization. So, ethical leaders that we are. Thank you very much for that. Can we then move on? Or is there any questions that we wanted to ask or any clarity? Dinsdag raad die volledige King Code voorgelê kan dit by my aanvra ek sal aanstelling raadslede.
Baie dankie. Ek dink Steven. Sien ons maar aan. Steven, dankie, Cindy. Net vir die raadslede onthou, ons koste van ons oude komitee het ook hierdie aanbieding gemaak by die oude komitee. En waar uitsending nou aangaan nie. Ons is nou by item 27. Moties vraag. Is daar enige moties vraag? Ja. Item 28. Dringende sake vanaf die speaker. Die voorende burgemeester en munisipale bestuurder. Ek het een gehad, maar baie dankie. Burgemeester, raadlid het kies. Dit het eintlik maar gegaan oor die fire hydrants. Thank you very much. Raadlid. Ek nie dankie, ek kan seker dit word klaar hanteer. Baie dankie. Die stadium kan ek het vra speaker, ja, maar ek is miskien nou 'n bietjie uittydig. Daar was vanoggend by die BK en die tema ingedra. Ons sê nou, die verdeling, miskien kan nie vir ons sê om dit te hanteer. Dat die daartoe moet kom, maar om dan iets op die agenda te sit by die BK en dan probeer daar iets, maar dit nie hier te kom dan is dit iets op die agenda. En ek gaan net oor die munisipale infrastruktuur te rand vir ons steeds besparing draai. Opgewees het oor daarin. Ek sien hy. Ik zie direct die dringende zaken. Zou ik dit vandaag Ik was meestal vergeten om, als die dringende zaken in bedrag, ben je daar, dan is het in die lijst uitspreken en aan die raadsleden. Door die burgemeester kan die raad, als het zeggen is. Aan die raadje. Had je mening? Young speaker, ek weet ons nog op baie punt en te veraan, ek kan ons het geslaap. Ik ken je geslacht. Ek was nog vaak en ek het geslaap. Span 24. Ek het vraag, die laaste gesê dat ons moet dit die vraag moes indien voor die tyd. En dit verstaan ek, maar jy nou wil vraag of wat daar iedereen is. En toe sit ek dat moet ek om dit nie. Ek het ons kan ek vraag. Ik ben zo in mijn achterstand, ik heb die zo aanvankelijk gevangen. Met die toestemmer is die leervoerster aanvaar ek het zo. Maar dit is een belangrijke zaak wat ik reeds met ons burgemeester bespreek het. Ik wil even ons paraat wees, as ons in die agenda aanbeweeg. Ek word baie kere daarvan beskuldig dat ek te vinnig weer die agenda gaan. Maar ik wil toch voor u vragen dat als ons bij die items komen, waar u wil iets vragen, wees paraat soos Raadheer de Vries, in termen van zijn dringendheid, en die zaken waar daar is, gaan ik jullie beginnen maar toch te horen wat u wil vragen. U mag maar vragen. Baie dankie, speaker, maar hier dit baie. Ek dink dit is belang van tegnologie. Het is ook belangrijk voor ons allemaal dat zegt speaker, dat ik die vraag wil graag vragen. Speaker, thans is daar een onderzoek, thans is daar een disciplinaire verhoor, een verdere keer, wat antwoord van oor die cash wat op een stadium is, minstens 4 tot 5 maanden terug weggeraakt heeft in de verhoorstans in proces. Ik heb die burgemeester genaderd en ik heb hom ingelig om gevraagd of hij weet van die disciplinaire en van die aangeleentheid. Want absoluut moet dit aan die raad rapporteer en die na in korrupsie die raad gepleeg word. Tot my kommer en daar sit die burgemeester ons lang gesprek gehad. Die wil sê, Ewert, ek weet nie. My argument van dat is voorsitter, dat die burgemeester met die raad op hoogtou of in kennis stel en wie daar enige korrupsie plaasvind in hierdie munisipaliteit. Maar as daar die burgemeester wat daar sit, as hy dit nie weet nie, as hy nie ingelig word nie, as hy nie ingelig word nie, dan kan hy ook nie die raad inlig nie. En dit is 'n bietjie dat met was nie korrupsie speaker en dan vra dat alle korrupsie sake, het sy of ek noem petty speel of vat of versit of op 4.3 miljoen vat of versit. Het is onverwylend dat die burgemeester gerapporteer moet word sodat die burgemeester die volle raad kan inlig en dat ons, wanneer ons by gebou instap,
Dat ons sien, maar hier is ons lede voor, ons verhoor aan die gang, en ons is nie bewus daarvan nie. My argument is, instrumenteel, maar as die burger is ingelig is, en ons vraag hom, dan kan hy met lof sê, ek is bewus daarvan, en die disciplinaire woord is bes om sy gang te gaan. Dankie spreker die geleentheid, ek waardeer dit baie. Raadje baie dankie, ons neem kennis van dit wat u onder ons aanbring, en ek wil top vraag sien in munisipale bestuur maar moet is, dat dit indringend aandag geniet, en dat het aan die weggemeester indien dit soos is. Dus onder sy aandag bring, en as dit personeel aangeleenthede is daar prosesse wat om daarvoor kan steeds. Ek kan geensins verder dit wat enige vraag verder oor die vraag of inset wat u gelewer het nou aan die raad toelaat nie. Binne die munisipale bestuur en die burgemeester sal daar 'n kwartier oor die antwoord. Aanbeweeg na dringende sake. Ek wil dan oorgee aan die burgemeester van die munisipale bestuur dat die dringende items toes versprei aan ons hier te gee vir bespreking en effektering. Baie dankie, spreker. Was sover ek het 6 dringende items. Ek gaan begin met die verslag van die direkteur finansiële dienste oor die afskryf van onaktiewe grootklop saldo's. Dis ek vir kennisname deur die raad, vir die portefeulje voorsitter van die CFO. Dankie. Die beslag is voor die raad. Dit gaan oor klein bedrag wat afgeskryf het en ook die klein en kosse aangeleentheid waarvoor daar 'n begroting waarvoor daar voorsiening gemaak was vir afskrywing. U sal die bedrag sien daar op bladsy van die eerste bladsy af tot op die laaste bladsy en die grootste bedrag dan hou dan verband met die bedrag ondersoek wat 2.8 miljoen rand. Die ander bedrag is 37.000. Dankie Raadje, dit is 'n kennisname vir die raad. Enige ander insit, Sebo? Ja, misschien dit is dat goed keer, belief dat je raad niet, dus ik geloof dat om het goed te keer zijn. Klein bedrag is eigenlijk een uitstelling van dormante reden, omdat het baie jaar aan oormaak dan jaar die tijd. En dan natuurlijk het voorziening wat ons geskep het vir die diefstalsaak van die 4.1 miljoen rand, so ek kan die verskil tussen dit en die bedrag wat jy sien, is wat nou oninvorderbaar is, wat die as jy aansien en in ons uitbetaal het. Dit beperking was projek in die munisipaliteit. Dit is verskillende versekeraars termyne geval het, so dit is nie vir kennisname nie, is vir goedkeuring afgeskryf ons. Baie dankie CFO. Ek het nou op die eerste bladsy gesien vir kennisname en toe omblaai te sien. Dis vir goedkeuring. Kan ek dan so voorstel kry en 'n sekondant? Voorstel Raadsvergadering, is daar sekondant? Daar sekondant? Ja, dit is volgende dringende item munisipale bestuur. Baie dankie, spreker. Ons bly by finansies, die HCB Property Valuation and Services. Goedkeuring vir die langtermyn kontrak artikel 33, dit is so uitgestuur na die raadslede toe. Enige vrae, enige inset rondom daai dringende item? Dit was uitgestuur na iets bewus daarvan? Daar voorstel vir dit? Voorstel Raadsvergadering, bedankt. Was dit so Baie dankie, spreker. As ons by tegniese dienste, by die MEC, die Municipal Infrastructure Grant, waarna Raadslid De Vries verwys het. Raadslid De Vries? Spreker, baie dankie. As ons het samen net oor die bepaalde stukkie daar nou was by 4 projekte en auto sonder kenmerke. Besparing op aansienvlei van 347.806 miljoen rand en as ons goedkeur vandag kan vra dat dit oorgeskryf word dat die huidige projekte oor aan die gang is en dat dit so baie daai bedrag voor so dat ons sê dat ons spandeer en op vandaag projek so
Speaker die versoek is net die verskywing van daai 4 bedrae, die bedrag bedoel het, die genoem het, doorskryving met die overal raads gestof met die projekte beter gevangs, sit die bedrag volgens. Baie dankie Raadseer. Is daar enige vraag, enige insette? En dan sê ek, neem aan, iets stel voor. Ek stel voor. Dan so voor, Raadlid Vries. Dan sekondant. Sekondant Raadslid Moorman. Volgende item is Bestuurders. Baie dankie Speaker. Ons het 2 uit die burgemeester se kantoor en uit my kantoor. Die een is die uitoefening van delegasie 70. Dis terugvoer wat ek aan die raad moet gee wanneer ons daai delegasie uitoefen in konsultasie met die burgemeester. Die het die verslag gekry. Hierdie een gaan spesifiek oor 'n legal matter en dit gaan oor Zuidland. Nou, u weet almal van die Zuidland aangeleentheid. Ek hou hier maar net op datum van hoe ons vorder. Advokaat Alikari van die Kaapse Kamerstree namens ons op. En ons het op die 29ste April het ons answering affidavit ingegee. Op die 27ste Mei het hulle applicant replying to the affidavits ingegee. Ons het ons hoofstuk van argument op 17 Junie geval by die hof. En hulle moet hulle sin die 8ste Julie ingee. Die saak sal die 16de Augustus in Kaapstad in die Hooghof geargumenteer word. Hulle vra vir selfbeskikkingsreg, iets waarvoor ons grondwet nie voorsiening maak nie. Hulle het aangedui by 'n vergadering wat ons met hulle gehad het, dat hierdie vir hulle 'n lewensmissie is en dat hulle nie sal skroom om in Den Haag te uitdag by die internasionale hof. So ek het 'n versoek aan die burgemeester deurgegee dat ons 'n bietjie daaroor praat. Die premier is ook het ook verdediging aangeteken en ook die kantoor van die president. So ons sal gepraat oor hoe diep is weggevier se sakheid wanneer ons van die wa afklim. Want hierdie ding gaan lewenslang geargumenteer word. Maar dis die terugvoer oor uitoefening van delegasie 70. Dan het ek ook vir u die kernwaardes gestuur, 'n item daaroor. Ons het dit ook by die BK bespreek. Dis op hierdie stadium net 'n kennisname vir die raad, maar enigiemand wat 'n insig belewer sal moet welkom word en ek kan dit aan my toe stuur. Dit gaan oor die huidige waardes wat in ons IDP vervat is eintlik 'n credo. Ek het ontwikkel in 2013 by ons presidentsfunksie, sodat almal in die munisipaliteit kan saam sê om 'n sense of belonging te hê. En ons is besig om waardes daaruit te ontwikkel. Ek het vir u op P5 en op P6 het ek vir die credo uitgespel met die waarde landsan, wat dit verteenwoordig. Ons het ook waardes wat ingebou is in ons visie, die waarde van menswaardigheid, die waarde van saamwerk. So die BK sal dit verder bespreek by die strategiese sessie. So ek wil graag vra dat enige raadslid wat graag insetting oor belewer, dit voor die einde van Julie net na my toe stuur, en dan sal ons hier aan u inset ook natuurlik in berekening bring. Navorsing en ondervinding het ons geleer dat 'n organisasie moenie meer as 6 kernwaardes hê nie, met die doel om dit ordentlik te kan kommunikeer en dat almal daarbey kan leef en dit kan onthou nie. So ons kry graag insette van u. Dankie Speaker. Baie dankie munisipale bestuurders vir die items. Ek spreek net namens by die raad. Het daar enige vraag? Enige inset? Die laaste een op die credo. Vanoggend tussen al die klomp kinders beskryf ek op die portable met wie niemand is spreek een kind. Maak portable trots. Een kind, ek klomp kinders skree. Dan is het dink, my kas krijg ek het nie so gesê, kan nie sê nie. Maar baie dankie vir dit. Baie dankie vir die dringende burgemeester, daar is geen dringende van die nie. Baie dankie burgemeester. Dan beweeg ons aan item 29. Item 29 gaan oor the lifting of the moratorium on the use of sports facilities towards non-sport events. Councillor Deputy Mayor Wessels. Yes, Speaker. Hy was by ons staande komitee, hy was 'n bietjie daar bespreek. En kort vanaf ons dat ons die moratorium lig wat op sportfasiliteite heiliglik is. Ons vra dat ons die fasiliteite open vir die klubs om alle funksies daar te hou, maar ons vra dat ons velde
net vir die doeleindes van die sport uitgeoefen word, speaker, en dit in kort is die. Baie dankie. Deputy Mayor. Die lifting of the moratorium. Daar is 'n voorstel. Ik stel voor, deputy, daar is 'n voorstel dat daar secondant. Ons is nou weer oop. Daar is 'n secondant, daar is het small. Baie dankie. Kan ons beweeg na item 30, review bylaw of the impound of animals. Councillor Deputy Mayor, Exos. Speaker, hierdie een is 'n bietjie skoonmaak van beleid. Die verandering van wetgewing en sodat ons relevant kan bly in terme van wetgewing, sodat ons wetlik die skik van diere kan doen, het ons 'n bietjie die beleid 'n bietjie gepolish en die nuwe beleid staan voor ons hier vir goedkeuring ons speaker. Baie dankie, Deputy Mayor. U stel so voor? Ek stel so voor. As 'n voorstel is daar secondant, of is daar enige vrae? Jammer. Is daar enige vrae uit die konsep verordening? Ja. Ek wil net seker maak by meneer Carolus, is dit geadverteer vir publieke insette? Want 'n verordening kan ons nie net goedkeur soos 'n beleid neem, dit geadverteer word vir publieke insette voordat dit terugkom na die raad toe tot goedkeur. Dis nie 'n normale beleid nie, dis 'n verordening. So dan. So dit is vir kennisname. So die goedkeuring is in beginsel om geadverteer te word en dan terug te kom na die raad met publieke insette. Baie dankie. Ons sê dat Dan beweeg ons aan na item 31. Raadsheer Wissels. Voorzitter, hierdie een is die een waar ek 'n belang het, maar as u my sal toelaat, sal ek hom indra. Dit is vir afskrywing van boetes wat gesê is as oninbare skulde. Ek wil eers 'n regstelling maak by punt nommer 3, finansiële implikasies. Finansiële implikasies op tafel, dat is 'n eenweg, het moet 16 miljoen mis. En in terme van die aanbeveling van die voorsitter, soos dat dit afgeskryf word en dat alle amptenare en raadslede wie se name op hierdie lysie verskyn, asseblief dat dit sal betaal, want hulle sal nie ooit geskeld word. Raadsheer, ek gaan met vir u vra. Ons het ons belange verklaar en by hierdie item en ek wil vra dat enige ander raadslid behalwe ek en u die item indra. Dan ek vra dat de raadslid Daniels die item vir ons indra, maar ek dink ook belangrik vir die rekord is dat ons het ons belange verklaar het en die raad het by ons vorige komitees dat amptenarlei en raadslede nie vrygestel word van die afskrywing. Ons moet ons boetes betaal. So dit is net dat dit gerekordeer word dat ons moet ons boetes betaal en so ook as u naam daar verskyn en ek nog nie geskryf. Raadslid Dennis. Ek vraag verskoning spreek as ek bedank die feit dat ons intervering is dat ek nie ooit geskeld het tot oneindig. Die spreker namens beskuldig. Dames en voorzitter van gemeenskapsdienste. U sal onthou, lede van die gemeenskapsdienste komitee dat daar was 'n voorlegging by die gemeenskapsdienste komitee deur die diensbeskaffer gemaak en ons het redelik 'n goeie gesprek daar gehad. So die verslag is voor die raad by afskryf van 'n totale bedrag van 16 miljoen en dit verteenwoordig so 26.000 boetes en dat die raad het sal afskryf as oninbaar. Daar was gevra even over dat daar verder gesprek moet wees in terme van ander issues.
Baie dankie Raad. So die herstelling op bladsy 7 tyd dat die 6 16. dat daar 1 voor die 6 moet kom. Dan die speaker. Dankie Raad. Raad de Vries. Jy gaan sommer sekondeer en u Speaker, nee, ek sal sekondeer, maar ek wil net sê, daar is so baie raadslede en amptenare wat hier skouer is. En daar 16 miljoen kan net so vaar om te doen. Dat is totaal ek stel voor dat is. baie dankie. Ek kan ons aanbeweeg na item 32 en ek wil onmiddellik ook die ander munisipale bestuurder om net vir ons wat verduideliking te gee rondom item 32 en as hy klaar is, gaan ek vir die nodige toestemming gee om daar's 'n dringende item wat ons gemis het om dit dan daarin te doen. Dankie Speaker, ek wil vra dat ons hierdie item onttrek en die rede is soos volg. Die stelsels Amendment Act, the Systems Amendment Act is al die 3 Mei deur die nasionale vergadering goedgekeur. Maar hy is nog nie wet as die president hom nie afgeteken het nie. So toe ek hierdie item raad toe gestuur het, het ons almal aangeneem dat die president dit sal teken, want dit is nou al die einde van 2 maande, dis die 3 Mei al goedgekeur in die nasionale vergadering. Intussen is die president 'n bietjie besig met ander goedjies, wat ek nou nie hier sal noem nie. En is hy op die oomblik by die G7 beraad. So hier is nog nie geteken nie en daarom net die goedkeuring van die organogram by my as MF. So ek wil vra, ek het dit met die BK gekonsulteer, maar ek wil vra dat ons die item terugverwys na my toe. Hy hoort nie op die oomblik by die raad nie. En dan die dringende item wat ons vergeet het, en wat ek die burgemeester dat sy geheue nog 'n bietjie beter is as ons, die het gevra of hy dringende goedjies het, toe sê hy nee en toe het hy nou nog 'n dringende dingetjie. Raadslede, dis hierdie item wat ek vir julle uitgedeel het van Salwa af. Jy sal weer dat ons terugvoer gekry het van die burgemeester en die onderburgemeester en mevrou van Sittert oor die konferensie wat hulle in Oudtshoorn gehad het, oor Bekendberg wat nou deel is van die Karoo se Small Town Regeneration. En by daai konferensie is daar besluit, daar moet 'n voertuig geskep word om hierdie ding vorentoe te vat. En u sal lees by die urgent request op bladsy 1. At the conference, the Department of Agriculture, Land Reform and Rural Development, together with the Department of COGTA, presented 2 options for institutional and governance arrangements for the Karoo region. Elkeen van hierdie 6 regions het nou 'n voertuig wat dit vorentoe vat. The institutional and governance arrangements are necessary to formalize intermunicipal cooperation, given that the Karoo region has been proclaimed as a region according to Section 18 of the Spatial Planning and Land Use Management Act. Below you find a summary of 2 options. En dan gee ek die tweede bladsy opsie 1 en opsie 2. Opsie 1 is 'n intergovernmental forum wat ons goed ken, waarin ons gereeld deelneem. En opsie 2 is 'n development agency. En dan sien jy onder dit staan, at the conference in Oudtshoorn, it was recommended that option 1 be considered for this phase for the Karoo region, with the intention that option 1 can serve as a transitional measure. Ek moet vir u sê, die opsie 1 is in elk geval sal uit 'n regsoogpunt op my aanbeveling aan die raad wees om te gebruik, omdat daar baie minder risiko's is, en dit is ook die aanbeveling aan die raad vanaf die BK. En ons vra graag dat die opsie 1, die intergovernmental forum, sal goedkeur as die voertuig wat ons gebruik in hierdie situasie. Al die verskillende rolspelers en munisipaliteite moet nou teruggaan na hulle rade toe en so 'n besluit kry. So dit is die opsie op die tafel. Dankie Speaker. Baie dankie munisipale bestuurder vir daai breedvoerige terugvoer. Is daar enige vrae, enige onduidelikhede, enige vrae? As dan niks is nie, kan ek 'n voorstel kry? Raadslid Deploy, stel voor, secondant, Raadslid Daniels. Baie dankie. En ons het ook kennis geneem dat die item soos in die agenda verwys 32 onttrek en nie dit verby. Item 33, dis die waarnemingsrooster. Munisipale bestuurder. Baie dankie Speaker. As 'n klein veranderingkie wat van die BV afgekom het. U sal sien dat by die acting roster for the municipal manager is daar die direkteur korporatiewe dienste wat nie daar is nie. Hy het aangedui dat hy nie wil waarneem nie. Die BK het besluit dat hulle dit nie aanvaar nie en dat ons hom by kwartaal 4 insit as die waarneming vir die munisipale bestuurders. So daar moet staan corporate services. En ek sal dit verder met hom opvat en dan is dit die waarnemingsrooster vir die jaar wat kom.
die raad besluit oor wie neem waar in die plek van die munisipale bestuurder en ek besluit wie neem waar ondertoe met u toestemming. Die raad moet die waarneming in die senior managersposte goedkeur. En ons sê dit so bespreek en die BK beveel dit so aan, daai een verandering by Quarter 4. Baie dankie munisipale bestuurder. Ek het dit enige vrae, enige insig. Dan soos ek kan ek 'n voorstel kry dat die raad dit dan so voorstel en sekondeer. So doen nog goedkeur as 'n voorstel raad dit môre. Sekondeer. Heer De Vries, baie dankie, is hier dit goed. Item 34, dis vir goedkeuring deur die raad, dit is die kalender 2022-23. Ek wil glo jy daar deurgegaan, munisipale bestuurder. Baie dankie, Speaker, ek kry die aanbeveling op P648, dis daai pragtige kalender wat ons op ons desktops gebruik. Matthew klaar begin met hierdie jaar se uitleg. En die vleis is voor u. Ons het ding ontvang, ons het vir almal kans gegee om insette te lewer. Die BK het ons so goedgekeur en ons vra dat u asseblief vir ons so sou goedkeur. Jy moet net ook op P648 kennis neem dat dit is ons time schedule of key deadlines in terme van die prosesplan vir die 5 jaar IDP, soos wat vereis word in die systems. Dankie, Speaker. Baie dankie, munisipale bestuurder. Enige vrae, enige insiderasie Dennis? Speaker, dankie. Ek weet nie of u dit wel miskien met die strategiese bestuurder opgeneem het, maar die beskrywing van die my strategiese sessie, die beskrywing moet verander. Ek dink eintlik staan fokus. Dit moet verander na die my strategiese sessie. Ek verander hom so. En as ook net, daar staan municipal tribunal, dit moet wees municipal planning tribunal, dit sal ons kosmeties so goed sal ons reg. So ek sê dis die Meyer strategic session, onder versoek. Baie dankie, is daar 'n voorstel dat ons die kalender so aanvang, as 'n voorstel, as vir Daniels, sekondeer die raadslid. Dan is het by item 35, is the review of the performance and audit committee charter for 2022-2023 financial year. The council approved this, the report by the internal auditor. Dankie, Speaker. Dit is die terms of reference van die performance and audit committee vir die 2022-2023 jaar. Die BK het reeds goedgekeur en dan die raad nie die finale goedkeuring. Speaker. Baie dankie, internal auditor. Enige vrae, enige inset rondom die charter? Ek wil toch net daarop attent maak dat u vir die asseblief bewus van al die inhoud wat ons ontvang, whether dit in 'n charter is of beleid, dat ons dit toch moet lees. Ek kry daarvan. Dus beide lees weer, hulle die krag op af van sit met die kers nader. Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van dit? Dankie raadslid De Vries. Dan sekondant, raadslid Smol. Dan beweeg ons aan na die Risk Management Policies Review for 2022-2023 financial year. A report by the internal auditor. Dankie, Speaker. Die risk management policies bevat die risk management committee charter, die risk management policy, die risk management strategy. Dit was voorgelê aan die direkteure by die vorige direkteursvergadering op 9 Mei. Dit was ook voorgelê aan die risikobestuurskomitee op 2 Junie en ook aan die auditkomitee voorgelê op 10 Junie. Almal het goedgekeur. Daar was baie veranderinge gemaak in ons risikobeleide. Ons het opgedateer met die 2017 Codes of Framework. So dit is ons aanbeveling op PC71 is ook dat die raad die finale goedkeuring gee. Baie dankie ons internal auditor. Enige vraag? Enige inset? Dagene is nie, kan ek vra vir 'n voorstel in 'n sekondant, sodat die raad dit kan aanvaar. Voorstel? Raadslid Daniels, sekondant. Raadslid Moelman. Item 37, review of anti-fraud and corruption policy. A report by the internal auditor.
Dankie spreker. Dit is die Review of Anti-Fraud and Corruption Policy. Dit is reeds goedgekeur deur die bestuurskomitee vergadering op Junie, ook die performance audit komitee op 10 Junie en die VK het dit ook so goedgekeur. So dit is ook vir finale goedkeuring deur die raad. Dankie spreker. Baie dankie. Ons internal auditor, enige vraag, enige inset in die anti-fraud en corruption policy? As geen kan ek 'n voorstel kry en 'n sekondant om dit so goed te keer. Voorgestel deur Raadslid Daniels, sekondant. Raadslid Moelman. Item 38. Dit handel oor die aanstelling van trustee vir die studie by Water Quality Trust, munisipale bestuurder. Baie dankie spreker. Nou sê ek kry die verslag daar op 756. Dit is 'n trust wat al bestaan sedert 2000. Die munisipaliteit gee ook 'n hulptoekenning. Dit gaan oor die waterkwaliteit in die St. Helena Baai wat Veldrif en Dwarskersbos direk raak. Die rede vir die verslag is om die BK te versoek om 'n aanbeveling te maak aan die raad en die raad te versoek om die aanbeveling goedgunstiglik te oorweeg vir die aanstelling van 'n trustee vir die St. Helena Baai Water Quality Trust. Die trust is in 2000 gestig. Ek het die trustakte daar vir u aangeheg en ook hulle stuur ook hulle finansiële state vir ons, hulle geauditeerde finansiële state. Op 758 sal u sien in terme van Poppy. Die Poppy Act kan ons nou nie die finansiële state hier publiseer nie, maar dit is in my kantoor as enige raadslid dit wil sien en ek sal natuurlik nou 'n afskrif stuur vir die raadslid wat u aanwys as die trustee. Die trustees vergadering in Veldrif sal dan 'n omgewing eenmaal per kwartaal. Raadslid Sandra Kragford was die vorige trustee namens Bergrivier munisipaliteit tot en met 1 November met die verkiesing. En die BK se aanbeveling is dat raadslid Johan Moelman aanbeveel word as trustee vir die St. Helena Baai Water Kwaliteitstrust namens Bergrivier munisipaliteit. En dit is vir u oorweeg. Baie dankie munisipale bestuurder. Enige vrae en inset rondom die item? As daar niks is nie, kan ek 'n voorstel kry en 'n sekondant. Daar's 'n voorstel, raadslid De Plooy, sekondant, raadslid Daniels. Collega's, kan ons aanbeweeg na item 39, dit handel oor die aanstelling van direkteure finansiële dienste, hooffinansiële beampte vir Bergrivier, munisipale bestuurder. Dankie spreker, ek het gehoop ons gaan nie so vinnig weer op hierdie punt kom nie. Dis met leedwese dat ek 'n bedankingsbrief ontvang het van ons CFO op die 10de Junie. Ons het almal al probeer om sy kop te swaai, maar like, as jy nie hare het nie, dan is dit nie maklik om iemand sy kop te swaai nie. So daar's besluite wat die BK vanoggend moes neem en geneem het, en dan is daar besluite wat die raad moet neem. Jy sien die item, jy sien die implementeringsplan, jy sien die aanstellingspaneel, en dan op P774 is daar 2 besluite wat volgens wet spesifiek deur die raad geneem moet word. Die eerste is dat die raad kennis neem van die bedanking van die direkteur finansiële dienste en die onmiddellike vulling van die vakature goedkeur. Die BK het toestemming gegee dat meneer Rieter einde Julie klaarmaak by Bergrivier, so die vakature ontstaan 1 Augustus. Natuurlik sal ons nie so vinnig iemand kan aanstel nie. Die vinnigste wat ons die toetse kan nou na die advertering is die 1 Augustus. Of soos, dis kom ek daar sê in die item, of so spoedig moontlik daarna. Dis die eerste aanbeveling aan die volle raad. En dan dat die raad die samestelling van die aanstellingspaneel goedkeur, soos die bo aangedui in paragraaf 6. En as ek kan verwys na paragraaf 6, dan bestaan die aanstellingspaneel uit myself as die munisipale bestuurder, dan die lid van die burgemeesterskomitee is by 6.2, verantwoordelik vir finansies, dis raadslid Jacobus Daniels, en dan 'n eksterne persoon met relevante kennis en vaardighede. Ek en die burgemeester moet daaroor besluit en my aanbeveling is dat ons die CFO van Weskus Distriksmunisipaliteit vra om by ons in te sit. 'n Versoek in hierdie verband sal aan die MM gestuur word van die relevante munisipaliteit waarop ons besluit. En dan soos jy nou al weet, is daar mense wat genooi word om observerend in te sit by die proses. 6.4 is die uitvoerende burgemeester ex officio. Hy het dit gedelegeer na die deputy toe, omdat burgemeester dan op sy stap is
vir die sosiale kwessies in ons area. En dan 6.5 dat elke ander politieke party verteenwoordig in die raad, 'n lid van die staande komitee van finansies kan afvaardig om observeer en deel te neem aan die proses. Soos wat ons gebruik is, dat enige van die ander politieke partye observerend kan insit. En dat beide die amptelike vakbonde verteenwoordig en wegreveer, naamlik saam die maand genooi word om een verteenwoordiger elk te benoem. So ons vra graag aan die raad dat u die aanbevelings 1 en 2 op P774 goedgunstiglik sal oorweeg asseblief. Baie dankie munisipale bestuurder. Enige vrae, enige insette rondom hierdie item? As jy hand op, sê vir hom. Wanneer vraag? Ek wil net, as jy dit so kan aanvaar, wil ek net graag dat dan het 'n gevleelde woordjie net in die raad en ek weet jy gaan weer 'n geleentheid gekry. Wat jy wil terugtrek? Julie. Julie aanspreek. 26ste, dag voor die verjaarsdag. Ja, ek weet dan. En ons gaan koek kry, speaker, ek is seker op. Ja, dit. Baie dankie. Kan ek 'n voorstel kry en sê van dan? Voorgestel die raadslid Dinsdag, sê wanneer die raadslid deploy. Dan is dan aanbeweeg na item 40, versoek om munisipale grond F2 sê delegeer pakketwerk. As verslag, die direkteur operatieve dienste, raadslid deploy. Speaker, baie dankie. Hierdie item handel oor 'n versoek wat ons ontvang het. Van die munisipale grond, F2601, kapiteelweg. En die aanbevelings is 1 dat F266, die pakket nie benodig word vir niemandvlak munisipale dienste nie. 2 dat die tender geadverteer word vir 13 raad en markverwante variasie. Alle kostes BTW ingesluit. Van R70 en van R100. In 3 dat die koper verantwoordelik sal wees vir die oordrag. Die oordragkoste te betaal. 4 dat die suksesvolle tenderaar verantwoordelik sal wees vir die eiendomsaansluiting by munisipale ingenieursdienste vir beveiliging van die direktoraat tegniese dienste. En 5 dat die Bergrivier munisipaliteit verantwoordelik sal wees vir die uitwys en erfpenne en dat die behandelkoste uitwys van erfpenne deel vorm van die inset of prys. Speaker en dan het die BK ook net 'n ontwikkelingsvoorstel wat hulle ook wil add tot hierdie erf. Een van die voorwaardes is dat first line homeowner voorkeur kry. Kan jy net dit vir ons in Afrikaans proses? In Afrikaans, speaker, is dit 'n huis, 'n eerste huiseienaar, iemand wat nooit voorheen sy eie huis gehad het nie, dat so koper voorrang sal geniet. Dit is 'n voorkeur sal kry, dit is in die ontwikkelingsvoorstel waar die BK ook gestel. Dit moet in die tender so geadverteer word. Is daar enige vraag? Voor ek voorstelling sê, dan antwoord enige vraag? Ek weet die bedrag, maar as die korrekte bedrag is nou 78.800. Weet jy weer ons sê? 78.800 wil sê, weet jy weer ingestrik. Weet jy bedrag, dat weet jy. Hiervan? Ja, speaker, dis die reserveprys. Presies soos ons sê, aanbod, klein is die reserveprys. Yes. Kan ek dan 'n voorstel kry? Stel jy so voor, raadslid deploy? Ek stel so voor, speaker. Is daar sekondant? As 'n sekondant, raadslid Daniels. Item 41 word onttrek. Die BK het dit terugverwys. Vir meer inligting, meer inligting. Item 41 word onttrek. Item 42. Versoek om gedeelte munisipale grond te huur, gedeelte van 'n standplaasgrootte. Raadslid deploy. Speaker, dit is 'n versoek om gedeelte munisipale grond te huur, gedeelte van 'n standplaas grootte fontein.
nommer 241, afdeling piketplek Beengrond. Aanbeveling, goedkeuring deur die Raad 1 dat gedeelte van restantplaas grootte van klein grenzen tot R3723 dat piketplek soos aangedui op bylaag A nie benodig word vir minimum vlak munisipale dienslewering. 2 dat die Raad se intensie om gedeelte van restantplaas Grotefontein nommer 241 afdeling te piketplek aan agricole huurders van aangrensende R3723 de piketplek verhuur vir die uitsluitlike doel van kleingraan en veelgewasse proewe, beplant vir bemarkingsdoeleindes teen R500 per jaar BTW ingesluit oor 'n tydperk van 3 jaar en dat geadverteer word en dat indien enige besware ontvang word, weer aan die Raad voorgelê word vir oorweging. Indien geen besware of kommentaar ontvang word nie, die munisipale bestuurder gemagtig word om die huurkontrak besluit en lewer daaraan dat geen strukture op die gedeelte grond opgerig mag word nie. 2 dat gedeelte grond vir die uitsluitlike doel van kleingraan en peulgewasse proewe beplant vir bemarking doeleindes verhuur word en geen vee op die grond aangehou word nie. 3 dat die verhuurder self verantwoordelik sal wees om water te beskaf vir die kleingraangewasse wat aangeplant word. Geen munisipale dienste sal aan die gedeelte voorsien word nie, en dat die huurder self verantwoordelik sal wees om kamdrade aan te bring, waar nodig as ook die instandhouding daarvan behartig en die grond netjies in stand gehou. Baie dankie. As er enige vrae, enige insette? Heer Daniel. Dankie. Speaker, ek moet weet die gaan dit spesifiek wees as ek gaan lees 1.2 gaan dit spesifiek wees vir openbare boere of kan die kommersiële boere ook aanspreek? Voorzitter, miskien dit kan inkom, dit is de grond van het aansoek. Ja, het is eigenlijk niet ja, vir die munisipale grond, spesifieke doel, en daarna namelijk op het publiek te activeren word, vir bestuurder. Speaker, ons adverteer ons intensie om dit aan Agricole beskikbaar te stel, soos op P861. Dis dit. Agricole. Ja, is er voor raadslid geploeg? Ik stel zo voor te stellen. Is daar een secondant? Dan beweeg ons aan naar item 43. Is die afschrijf van uitstaande schuldverzoeken vanaf die burgemeester, van de uitvoerende burgemeester. Is die item zo? Raadslid geploeg? Dennis, ja. Speaker, die raadslede besoeke deur die burgemeester se kantoor gekom na die finansies toe. En dit was net so voorgelê aan die finansiële komitee vir aanbeveling na die burgemeesterskomitee dat hierdie skulde afgeskryf word. Dit bedrag van R166.000. In baie gevalle is dit persone wie daar sterfgevalle was of ons is jare oorlede en met die gevolg is dat wanneer hy redens gehad of het nog steeds redens, maar dit is onbekostigbaar om die redens dan by te bring, op die vrystaande bedrag by te bring op grond van ekonomiese omstandighede. Speaker. Baie dankie raadslid Dennis. Enige vrae, enige insette rondom die item?
Niks is nie. Is daar voorstel? Stel se voor Raadsvergadering. Ek selfs voorspreker. Daar's 'n voorstel. Ek wil iets gesê dat spreker. Omtrent die skuld afskryf. Hartlik. Spreker, as jy mooi kyk, as jy mooi kyk na les, ek na les deur gegaan, wat ons nou Speaker. Met die item is innovasie. Ons is by item 43. Iets wat op deernis is nie. As jy by deernis is, jy ontvang. Kom ons in aan. Dit is nie raadslede wat saamslaag. Raadsvergadering, ek stel se voor. Ek voel in die aspek dat jy als post. Sekondant, raadsvergadering. Kan ons aanbeweeg na item 44. Afskrywingsverslag deernis ouer as 90 dae. Raadsvergadering. Speaker, dankie. Ek weet nie of raadslid so na hierdie lyk nou mens nie, maar daar 'n ander lys ook uitgekom. So ek dink dit is die lys wat sê dat daar verwys na die adresse by hierdie is deernis afskrywings. So nog ek. Speaker, dankie. Item 44 was ook by die finansiële komitee gewees en dit handel oor afskrywings vir deernis wat ouer as 90 dae is en die bedrag beloop 1,6 miljoen. Jy sal sien in die verslag dat van of baie van die rekeninge is eintlik dienste rekeninge dat dit van hulle is oorgegee of kom ons sê maar is oorhandig en die ondersoek wat deur die finansies gedoen was, blyk dit dat dit nie finansiëel vatbaar is om enige verdere stappe aanhangig te maak nie, aangesien dit ook gevalle is van ekonomiese uitgang. Dankie, Speaker. Baie dankie, Raadsvergadering. Is enige vrae? Enige insig oor ons op dit? Afsetsmoor? Daar is die voorstel Raadsvergadering. Daar is sekondant? Daar is sekondant en Raadsvergadering. Kan ons aanbeweeg na item 45, dis die goedkeuring van die langtermyn finansiële plan, dit word die voorlegging wat gedoen word deur INK, vergewissing vir u van die plan, as raadslede, en ambtenaren. Raadsvergadering, wil u ons verduidelik? Speaker, ek dink die voorleggers het er goed aan die taak gegooi en het baie kompak gehad. Soos jy sê, dit is ons verantwoordelikheid om dit te gaan te kyk hoe dit gaan, hoe dit uitspeel so op ekstels. Stel so voor, Raadsvergadering, daar is sekondant, Raadslid De Vries. En as aanbeweeg item 46, dis die Phoenix Vesta ERP finansiële stelsel goedkeuring. Daar is die verslag van die direkteur finansies. Raadsvergadering. Ek kan gesien direkteur finansies nou met my afsê laaste dan is my praat uit van ons bekende punt gaan. Ja, die voorreg is die CFO's en om die item vir ons in te dra. CFO's. Speaker. Dit het gelede in die BH die administrasie goedkeuring gegee om die termyn kontrak moet dit te volg om te verseker dat daar stabiliteit en stabiliteit en kontinuïteit in die administrasie is met betrekking tot die finansiële stelsel. Soos jy weet, het in 2017 munisipaliteit die Phoenix Vesta stelsel aanvaar as kernfinansiële stelsel. Daai RT25 tender het nasionale tesourie uitgesit en ons het gekom op diensverskaffing. En daardie kontrak het nou uitgeloop en hy maak nou klaar oormôre.
die munisipaliteit was genoodsaak om 'n eie tenderproses te volg. Ons het toe ons eie tenderproses gevolg, is geadverteer as 'n langtermyn kontrak omdat ons stabiliteit nodig het. Ons kan nie elke paar jaar verander nie, dit kos baie miljoene rande. So na afloop van die tenderproses het die huidige tenderaar die tender gewen en ons het toe vir die nasionale provinsiale tesourier so kopdag gevra vir hulle insetting met betrekking tot dit. Soos gewoonlik het die provinsiale tesourier gereageer, nasionale kopdag nie gereageer nie. Hierdie item wat ons nou hier toe terugbring is in terme van artikel 33 van die MF wat sê dat slegs die raad kan magtiging gee aan die county officer, die munisipale bestuurder om die kontrak te teken indien die raad die kontrak nie oor hom kry om te beweer. So dit is ook ons het terugbring, ons sit in die verslag uiteen en ons wys daar dat alle wetlike prosesse gevolg is om vir ons in staat te stel om die langtermyn kontrak aan te gaan en ons versoek dat die raad die kontrak goedkeur, magtiging aan die MF verleen om die kontrak met die verskaffer te teken. Baie dankie is Sjoerd. Ek wil daarom net wys die hele maak dat ek in die burgemeester moet alles lees. So ja, ons het dit gelees. En ek kan my nie voorstel nie. Maar dit is vir die raad, dat enige vraag, enige inset. Enige vraag, wat jullie wil vraag rondom dit, vir ons vraag vir aanloop. Kan ek 'n voorstel kry? Laatste Daniels, kan ek 'n secondant kry? Laatste Audrey Small. Baie dankie. Collega's, dit bring ons dan by item 47. Report of the Director Community Services. Raadsheer, wij zullen hier geen belang daarin, nee, dat gaan oor die golden names, wat ek ons iets sê. Is dit waar ons nog gaan kyk hoe u gewen het? Nee, Speaker, ek het daar sê 'n verslag hier, ek dink wat meeste het nou die was dan se doen in terme van dit. Ek wil eintlik meer my belange verklaar en eintlik die praat oor die Copy Act. Ek verstaan hom nie. Ek wil ons wel graag vir wat 'n klein videoetjie wys met videomateriaal as bewys van hoe goeie die dag afgeloop het. Okay. En ek moet dan net sê, Raadsvergadering het vanmôre geskrik, toe hoor as 'n video, want sy is ook op die video, maar hierdie gaan oor die aflos wat gehardloop is deur raadslede en amptenare. En dit is tog lekker om te sien hoe ons mense deelneem. So met u toegestemming sal ons graag die video wys. Het is altyd vir my belangrik om jullie goed te speel waar ek ben. Dan ons het deelgeneem met Speaker, weet jy gehardloop het? Hulle gehardloop in my afwesigheid. Ons mag hom maar speel. Maar ek is seker as jy hardloop sal my toe reg met die kamera. Ja. Al wat ek weet, ek wen vir raad en men. Die publiek sien dit ook nou, raadheerwissels. Jy beskerm nie vir my nie, Speaker. Ek heb geen beskerming van my Speaker nie. Kijk, wie krijgt eerst 3 stok, Speaker? Kijk, wie krijgt eerst 3 stok?
Baie dankie. Dit is nou lekker plesier. Baie pret. Maar vanaf volgende jaar is van alle raadslede voor 50. Vir die kultuur kyk. Die kinders ook naar dan. Die kinders ook naar kwalificering. Ek dink die direksie sal vir iets uitdaag. Dan het ons 'n span raadslede teen direksie. Ons gaan nou net as ons die aanstelling van die chief maak op baie vaartbeleid. Terminaal aan die afdragte van die span. Kom ons beweeg na item 48, dat is die opgradering van die fotogemeentpersoon, dat is de kennisname van die raad. Ik denk dat de directoraat ook net daar voor ons bijgekeerd werk dat geleden was. Dat is volgende in die zaal. Nee, prachtig. Item 49, the monthly budget statement for April 2022. Dat is de kennisname van die raad. Weet dat die finansies kostenvrede was tegen April met die spanderen op die kapitaal. Prachtig. Item 50, maandbeslag uitgawes voorsieningsgenadesbeheer, dis ook wat kennisname van die raad. 51 is maar besluit op kennisname, is nie, besluit op kennisname, item 52. 53, besluitskomitee kennisname, geen verslag in toelis. 54, verkeer daar steen. 55, en met geleerde van items steen. De enige item wat ek gemis het nog, die supervisieven van afspraak Raadslede, dat is de ambtenarij en publiek. Baie dankie vir u teenwoordigheid, baie dankie dat u ingeluister het. Baie dankie vir u tyd. En dankie vir die besluite wat geneem is. Dis stuk voordele vir die vergadering. Munisipale bedoeling. Ja, maar spreker, kom maar net die raadslede weer, die het nou net in die kalender goedgekeur. Ek bevestig net dat daar geen staande komitees in Julie is nie. Daar is geen staande komitees in Julie nie. Die vergadering is amptelik besluit. Vir die dag en mooi loop.